Dit het langer as 'n week geduur vir 'n groep koffievrywilligers om die groot swystaak af te handel. En dan was daar ook talle slapelose nagte vir meer as 30 chefskoolstudente en beroepschefs, maar uiteindelik begin 'n smaaklike reis uit sjokolade verrys. Wanneer dit uiteindelik voltooi is, sal die Renoster bestaan uit byna 1.7 ton sjokolade en naastenby so groot wees soos 'n bus. We also want people to use chocolate as the aphrodisiac of choice and not the rhino horn. And that's sort of the synergy that we've drawn together between chocolate and Save the Rhino. Dis beslis nie 'n maklike taak om 'n eetbare renoster te skep wat soos die ware Jakob lyk nie. Om die basis maar reg te kry, die vorm van die rhino, en dan word die hele ding gecover met chocolate paste. En dan word gemanipuleer met water, daar word tekstuur opgewerk met verskillende tools, en dan moet hierdie ding geairbrush word met 3 kleure. Buiten vir die renoster word daar ook ander eetbare kunswerke opgedis, soos sjokoladeskilderye, standbeelde, en wel iets anders vir die oog. Die opbrengs van die skou word alles vir renosterbewaring aangewend, en die reuse kunswerk gaan nog vir 'n hele paar maande in die waterfront pronk. Ulkutse, Enies, Bloemfontein.